aan die baard trek. Daar's baie konsumptief vir die studie groep betaal die al die verversings so daar, die kos, die drankie, alles wat ons geniet. Dan wil ek net vir in sy besigheid van Nardus sê dankie vir al sy moeite, want hy het hierdie jaar al die vergaderings, al die vleis, al die kos, al die vuur, al die goed gereël. Ek weet julle sal nie weet nie, maar dit die sekretaris se werk die jaar vir ons voorsitter doen nog net niks nie. Dan wil ek net vir Wesselsbron Lodge sê baie dankie vir die kos vanaand en vir die harde werk met die bar en vir alles. Dit het hulle kan hoor nie. Sit jou mic hard, sit jou mic hard, sit jou hoor. Kan die pop sê is reg. Dit hoor. Ja, dan wil ek net vir Mofiel en Sou vra net om vir ons by tafel te bid te doen. Pas om ons gaan so half agste kant, gaan ons kan begin eet van half agte of agte kant van ons skep. Maar jy kan later kuier, bewys. En dan order hulle ons, die toilette is daar af in die gang af. Dit al die mense was redelik al daar gewees. Was ik geweest als ik helemaal zo. Zo. Nou. Zo. Wel, ik heb het gewoon heel